Ja, Dawid was natuurlik 'n profeet ook en ek wonder baie keer hoe het so jong seun die vermoë gehad om so te kon glo. As ek sien hoe hard ons werk om te glo, om geloof in God te hê en hy het net geglo. Maar tog behoort die koninkryk aan die kindertjies, glo soos 'n kind. Dalk word ons ongelowig, want ons word so geprogrammeer. Dawid het geloof gehad, hy het hierdie dinge geweet, hoekom sal hy 'n tweede plan gehad het? En dis hoekom toe die koning hom probeer afsit van dit af. Maar wat die koning eintlik hom probeer sê het is, weet jy dat jy die hele volk se toekoms in jou hande het en jy's 'n seun? En Dawid het gesê, nee, is nie my hande nie, is God se hande. Hy het geweet, dis 'n wete. Baie mense sê, ja, maar hoekom het hy 5 klippies gevat? En iemand het nogal 'n mooi antwoord gegee, wat staan nie in die Bybel nie, maar dis net, hoekom? Wel, hy het broers ook gehad, en as hulle gekom het, dan het hy hulle ook 'n klip gegee. So hy was gereed vir hulle, maar hy het geweet, hierdie vyand is verslaan. God maak hom dood. Dit lyk slegter. Ons roep hom aan, en dan lyk dit slegter. Dit word slegter. Dan dink ons, maar hy het ons nie uitgered nie, dit word slegter. Wat die situasie ook al is. Maar kyk 'n bietjie nou wat het gebeur met Gideon. Wat was die situasie? Die vyand was so sprinkane en hier kom, ek kan nie onthou nie, ek dink is 30.000 soldate. Ja. En hulle is te min. Die vyand is te veel en God maak dit slegter. Hy sê vir 20.000, nee, gaan huis toe. Dis baie slegter as wat dit was. En dan sê hy vir nog 10.000, nee, gaan maar huis toe, nou 300 oor. Hoekom? Want nou weet ons, die eer is syne, die verlossing is syne. Nou het ek 'n lewenssituasie en dit gaan sleg. En ek bid, Vader, red my, en dan gaan dit slegter. En wat gebeur met my geloof? Ek verloor my geloof. In plaas dat ek sien, Gideon is besig om met my te gebeur. Dit word slegter, maar ek weet, God gaan my verlos, sy oorwinning gaan net groter wees. En dan word dit nog slegter, dit word dan eintlik onmoontlik. Daar is 300 oor, nee, wat? En dan gee hy die oorwinning. Dis wonderlik. Ons moet dit onthou, as ons in die nood is en ons bid tot God, en dit word slegter, nie beter nie, dink dadelik Gideon.